Goeiedag. Genesis 7 vers 13 tot 16. Op daardie selfde dag het Noag en Sem en Gam en Jafet, die seuns van Noag, sowel as die vrou van Noag en die drie vroue van sy seuns, saam met hulle in die ark gegaan. Hulle en al die wilde diere volgens hulle soorte en al die vee volgens hulle soorte en al die diere wat op die aarde kruip volgens hulle soorte en al die voëls volgens hulle soorte, voëls van allerhande vere, van al die vlees waar 'n lewensgees in was, het twee na Noag in die ark gegaan. En die wat ingegaan het, het gegaan as mannetjie en wyfie van alle vlees, soos God hom beveel het, en die Here het agter hom toegesluit. God het die deur van die ark toegesluit. Noag en sy gesin was binne in die ark. Binne in die ark was hulle veilig, want buitekant die ark was daar angs, verwoesting en dood. Die ark was 'n middel tot die behoudenis van die mens te midde van die oordeele van God. Die deur van die plek van behoudenis is deur God toegesluit. Daar was geen verdere toegang tot die ark nie, want as God sluit, kan niemand oopmaak nie. Die deur van God se genade staan nou nog oop, maar wie weet hoe gou God die deur gaan sluit. As hy eenmaal gesluit is, bly hy gesluit, vir ewig gesluit. Gedurende die eeue het die evangelie boodskap van God se genade tot die mensdom gekom. Die deur van genade sal eenmaal gesluit word. In die dae van Noag het die mense gespot, toe aan hulle verkondig is dat 'n oordeelsdag sal kom. Hulle het die waarskuwende boodskap van Noag, die prediker van geregtigheid, verontagsaam. Eindelik het die tyd aangebreek toe God gesê het, hiertoe en nie verder nie. Die ark was klaar en toe die reën neergedaal, angsvolle mense na die ark gehardloop. Die deur is deur God gesluit en daar was ook geen geleentheid meer om met die vrome Noag in 'n aanraking te kom nie. Die veragters van sy boodskap was buitekant. Noag was binnekant. Hy en sy huisgenote, veilig onder God se beskerming. Die mens sal uiteindelik ontdek wat die waarheid is en dan sal hy sy dwaasheid insien. Maar dit sal te laat wees om vir hom van waarde te wees. Die wese van die hel is 'n waarheid wat te laat ontdek word. Hoe moes die mense buitekant die ark verlang het na 'n laaste geleentheid om die storm van God se toorn te ontvlug? Maar sodanige geleentheid het hom nie meer voortgedoen nie. Hulle het alles in hulle vermoë gedoen om die oordeel te ontvlug, in hoë bome geklim, na die toppe van die berge gesnel, maar alles was te vergeefs. Die oordeel het hulle ingehaal. Vanoggend wil ek vir jou sê, haas jou om in die ark van behoudenis Jesus Christus skuilings te soek, voordat dit vir ewig te laat is. Vader, help ons asseblief om die nou en reguit pad te kan stap, met ons lampe vol olie gereed vir die koms van Jesus. Vader, seën elkeen wat hier luister en gee, Here, dat ons sal haas om die ark te kry, die ewige lewe te behaal, en dat ons nie sal wag totdat dit te laat is nie. In Jesus naam. Amen.